Het my naweek in die bos deurgebring, 'n hitte aanval. Ons het die aanval in die weste weerstaan. Een van die goed, sy naam is Tousberg, is oor die grens in 'n tuffiebakkie, daai ou is gelukkig. Wat ek wil sê, ou, jy sal moet wag, want hier by ons gebeur dinge net baie stadig. Ons het in 'n area genaamd die Naboomkamp opgeslaan. Nie 'n boom in sig, nie 'n hitte aanval. Ons is baie naby aan die Koukoeveld. Gisteraand het ons 'n vuur hier staan en op pas gewees. Daardie nag het ek aan jou gedink. Daardie nag het ek aan jou gedink. Daardie nag het ek aan jou gedink. Hier is 'n plaaslike party waar ons biere koop, in 'n stad hier naby genoem Rundu. Al wat ons kan doen is om wag en bier te drink. Het 'n kroeg op ons stoep genoem. My kamermaat en ek het gisteraand 'n biertjie gedrink. Hy het my gevra of ek met iemand gaan uit. Ek sê, ek sal hom nie met jou uitneem nie. Hy sê, dit maak nie saak nie, want jy sal nogtans net met haar trou. Ek het geweet ek gaan eendag met jou trou. Ek het geweet ek gaan eendag met jou trou. Ek het geweet ek gaan eendag met jou trou. Liewe ek, Wat's nuus? Ek hoop jy het daardie opdrag in die bos oorleef. Ek hoop die bosmans het jou nie te seer gemaak nie. En as jy van my af hoor, ek is reg hier waar jy my gelos het. Ek is reg hier waar jy my gelos het. Ek is reg hier waar jy my gelos het.